Hallo julle, dis Willem Botha. Ons is op Oudtshoorn, dis alweer KK en K tyd. Nou, ek het al perd gery, ek het al kameel gery, maar vandag gaan ek 'n bietjie op die Highgate volstruisplaas volstruisry. Ek hoor jy val verskriklik hard. Ek het gehoor dan skop hulle jou nog harder. So, ek gaan nie vir julle jok nie. Ek is verskriklik bang. Maar kom saam met my. Hierdie was verskriklik lekker. Paardry is my tweede natuur, maar hierdie was iets anders geweest. Was ongelooflik geweest. Ek is so bly ek het dit gedoen. As jylle by Oudtshoorn is, as jylle by KK en K is, maak seker jylle kom ry volstruis. Dis ongelooflik. Ek bewe nog steeds, so doen dit definitief.